Ek wil vraag dat jy vanoggend jou Bybel oopmaak asseblief by Rigters. Rigters hoofstuk 4, dis waar ons vanoggend gaan saam lees. Die tema van vanoggend se diens is in diens van God. Ons het so in die voetspore van die Israeliete het ons gestap oor die laaste 2-3 maande vanuit Egypte uit deur die woestyn oor die Jordaanrivier. Verlede week het ons letterlik ook daai voetspore gevolg saam met Joshua tot aan die einde van Joshua, waar hy in Joshua 24 dan voor die volk staan en hulle uitdaag. Hulle uitdaag om te kies wie hulle gaan dien. En dit het ons vir mekaar gesê binne in die geskiedenis vind dit plaas, die opteken van hierdie geskiedenis vind plaas binne in die ballingskaptyd, terwyl die volk in ballingskap weggevoer is. Is dit 'n herinnering aan wie die Here is? Is dit 'n herinnering aan wat die Here in hulle lewe gedoen het? En daar het niks in daai tydperk gebeur wat Joshua voor die volk gestaan het, wat hom daartoe gedwing het of gedring het om te sê, kies vandag wie julle gaan dien, Joshua 24 vers 15. En dan sê hy, wat my en my gesin aan betref, ons sal die Here dien. En dan vat hy die volk deur hierdie proses van verootmoediging en om te besef, maar dit is waarskynlik die belangrik, nie waarskynlik nie, dit is die belangrikste keuse van jou lewe. Die Rigters is deel van hierdie geskrywing van die Deuteronomus en volg letterlik direk na Joshua wat die volk uitgedaag het. Volg dit juist ook op Joshua wat vir die volk sê, maar alhoewel ons Kanaan die beloofde land ingeneem het, alhoewel die Here getrou gebly het aan sy beloftes, moet die volk versigtig wees. Die Kanaaniete, die vyand, hulle is hier tussen die Jode nog steeds. Hulle het 'n oorblyfsel gehad wat agtergebly het in Kanaan. En daarvoor moet die volk versigtig wees. Dis ander mense wat anders doen, wat anders glo, wat tussen hulle is en tussen hulle leef. En dan is die versoeking van ons as kinders van die Here om maar net te wees en te word soos almal wat rangs ons is. In hoofstuk 4, in Rigters hoofstuk 4, sluit ons aan by die bekende gedeelte van Barak en Deborah. Deborah wat daar onder die palmboom sit, buitekant Jerusalem. En as ons die geskiedenis van Israel volg, as jy mooi gaan lees, Rigters in Engels is die boek se naam Judges, nee. Rigters is eintlik regters. Hulle oordeel, hulle help die volk regsbesluite maak. Hulle help hulle om geskille tussen mekaar op te los. Van al die rigters wat in die boek Rigters genoem word, is Deborah eintlik die enigste een wat werklik waar die naam gestand doen, want dis presies wat sy daar buitekant onder die palmboom buitekant Jerusalem gedoen het. Op 'n besige roete waar almal verbykom, sit sy en luister na dit wat die mense vir haar vertel en gee sy vir hulle wyse raad oor hoe hulle besluite en geskille tussen mekaar moet oplos. Maar sy doen dit saam met die Here. Sy is 'n profetes. So wanneer Deborah luister na mense en dit waarmee hulle sukkel, gee sy nie haar eie opinie nie, maar luister sy mooi na die Here en wat die Here vir haar sê en niks anders deel sy met die mense nie. Kom ons lees saam vanaf vers 1. En hier kom ons by, ek wil amper sê, die Israeliete se, hulle is eintlik 'n klomp gewoonte misdadigers. Hulle doen altyd presies dieselfde verkeerde goede.
En die Here stel vir hulle leiers aan. En dan luister hulle redelijk mooi. Terwijl die leier sterk voorloop. Otniel is die eerste een wat ons in Rigters ontmoet. En na hom kom Eud. En hier in Joshua hoofstuk 4, dan gebeur wat mag gewoonlik gebeur. Die leiers gaan op een of ander punt gaan hulle dood. En dan ruk die volk hand uit. Dan onthou hulle nie meer waar langs hulle geloop het nie. Dan onthou hulle nie die woorde van die Here nie. Na Eud se dood het die Israeliete weer gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here. Weer 'n keer gewoonte misdadigers. Hulle doen weer 'n keer wat verkeerd is in die oë van die Here. En hulle luister nie na die waarskuwing van Joshua nie. Daar is nog ander mense, ander volke, ander gewoontes, ander gelowe tussen julle. Moenie word soos die wêreld nie en weer 'n keer doen hulle wat verkeerd is in die oë van die Here. En die Here toets hulle. Die Here het hulle oorgegee in die mag van die koning Jabin van Kanaan wat in Hazor geregeer het. Sisera uit Geroset Goyim was die hoof van Jabin se weermag. Hy het 900 eysterstrydwaens gehad en hy het die Israeliete 20 jaar lank verdruk. Daarom het hulle tot die Here geroep om hulp. En typies die Israeliete, as hulle nie meer verder kan nie, dan eers draai hulle die Here. Wat vir my opvallend was, wat vir my eintlik skrikwekkend was, is dat het die Israeliete 20 jaar gevat het. 20 jaar van verkeerd doen, 20 jaar van hulle rug draai op die Here, 20 jaar van weer keer onder die verdrukking, is ons so anders as die Israeliete? Is ons nie dalk ook net so trots soos hulle nie? Maak ons nie precies wat hulle doen nie? Ons kry swaar, ons neem goeders op ons skouers. En vanoggend wil ek vir julle manne, wil ek in die oë kyk en ek sê, maar hoe trots is jy voordat jy by 'n plek gaan kom waar jy aan jouself, aan jou vrou en jou familie gaan herken, weet julle wat, dat ons deur 'n verskriklike moeilike jaar is. En dat ons die gewig van hierdie jaar nie altyd nie. Ons kan dit nie self dra nie. Maar wat glo ons? Ons glo ons moet vas staan. Ons glo ons moet op ons tande bly. Ons glo ons moet sterk wees. Ons glo ons mag niks wys nie. Hoekom? Want anderster gaan my gesin, my mense nog swaarder kry. Hoe lank? Hoe ver moet jy gedruk word totdat jy by 'n plek kom waar jy sê genoeg is genoeg? Ek kan nie verder nie. Ek wil eintlik vanoggend vra, hoekom moet ons al ewig eers by daai plek kom van nou kan ek nie self meer. As ek nou op my eie voete gaan probeer bly staan, dan gaan my knieë onder my inval. Ek gaan breek. Dan eers draai die volk na die Here toe en hulle roep, sê Here help ons. Dis 'n algemene tema in Rigters. Rigters het eintlik so 3 fases waardeur die boek gaan. In die eerste gedeelte, dan kom dit by daai plek waar die Here die volk toets. Die Here het die land Kanaan vir hulle gegee. Die Here was getrou, hy het aan sy beloftes het hy gestand gehou. Gestand gedoen. Nooit omdat die volk dit verdien het nie. Altyd uit genade uit. En dan toets hy die volk en die volk dryp elke keer. Is in hierdie
in hierdie fase of hierdie tweede gedeelte van die boek waar hierdie deel ook opgeteken is. En dan die laaste deel kom by 'n stuk mislukte aanbidding en totale afvalligheid van God. Daar waar die trots oorgevat het, daar waar hulle so ver geval het, dat hulle nie eers meer krag het om op te kyk en te sê, Here, help my nie. Waar hulle so skaam geword het, dat hulle nie bereid is om na die Here toe te draai nie. Dis die agtergrond van hierdie hoofstuk. En daar sit 'n vrou onder 'n palmboom buite die stad. En wat sy doen is in die oggend vroeg gaan sit sy daar en dan luister sy na die Here. Sy luister na die Here. In daardie tyd was Deborah, die vrou van Lapidot, die leier van die Israeliete. En sy was nie die leier omdat sy aangestel is nie. Sy was nie die leier omdat sy demokraties verkies is nie. Sy was die leier, want sy het geluister na die Here. 'N profetes. Iemand wat nou geset in die voetspore van God geloop het en geluister het na God. Sy het altyd onder die Deborah palm in die Efraïmsberge tussen Rama en Bethel gesit en die Israeliete het daarheen gekom sodat sy hulle geskille kon bely. Bylê. Sy het 'n leiersposisie beklee omdat sy 'n verskil gemaak het in hulle lewe, omdat sy die teenwoordigheid van die Here sigbaar gemaak het tussen die Israeliete. Omdat sy gedoen het wat God van ons vra, naby aan hom geleef het, naby aan sy mond het sy haar oorgehou. En daarom was sy 'n leier in die gemeenskap. Sy het gedoen dit wat Joshua vir die volk gevra het, nee. Sy het gekies om die Here te bly dien. Sy het gekies om haar fokus op God te hou en nie toe te laat dat dit wat rondom haar gebeur haar fokus wegvat van die Here af nie, want sy het geweet dat sy dit doen. Dis dan wanneer die mat onder jou uitgeruk word. Dis dan wanneer jy op jou eie twee bene probeer staan. Dis dan wanneer die gewig van die wêreld en dit wat rondom ons gebeur, dis dan wanneer dit vir jou te veel word. Dis dan wanneer ek en jy baie keer die plot verloor en ons onverantwoordelike, onverskillige dinge aanvang. Sy was werklik waar 'n rigter, 'n regter. Nie in haar eie krag nie. Sy het geluister na God, nie geluister na die populêre opinie nie, nie geluister na die hardste stemme nie, nie geluister na hoe almal swaar kry en nee. Voete plat op die aarde, oor by die Here se mond. Sê sy wat sy hoor by God en dit bring die deurbraak. Dit bring die deurbraak in mense se verhoudinge. Dit bring die deurbraak vir hulle wat verdruk is, hulle wat swaar kry, iemand wat besluit het, maar ek gaan mag hê en mag uitoefen oor jou, want dan gaan ek beter voel oor myself, dan gaan ek kry wat ek graag wil hê. Maar die Here het gesê, luister na my, toon eerbied aan my, volg my, en dan sal jy kry wat ek jou beloof het. Sy kom met die waarheid na vore. Nie die algemene waarheid nie, maar goddelike waarheid. Dis waarmee sy geskille bygelê. Dis hoekom
hulle wat daar by haar voorbij gekom het, iets van bevrijding beleef het. Want is hierdie gehoorsaamheid aan God, is hierdie fijn luister na wat die Here van ons vraag. Dit is wat ons vry maak. Dit is wat die bande van die vijand van ons begin afgooi. Sy het vir Barak, seun van Abinoam, uit Kedes in Naftali laat roep en vir hom gesê, die Here God van Israel beveel jou. Ek dink sy moes nogal een sterk vrou gewees het. Om een van die generaals van die weermag van Israel te gaan haal en vir hom te sê, generaal, nou moet jy luister. Nee. Dink dit vir jouself in. Die profetes wat hier buiten, Leidenburg, so 5 kilos uit, nee, sit onder die boom, by wie allemaal stop, vir wysheid, vir raad, sy kom in, en sy sê vir die generaal, jy moet nou luister, spits jou ore, doen precies wat ek vir jou sê, want wat ek vir jou sê, kom nie van my af, dit kom van die Here af, die Here, die God van Israel, beveel jou. En dan sê sy vir hom, trek met 10.000 man uit Naftali en Zebulon op na Taorberg toe. En ek sal vir jou, Sisera, die hoof van Jabin se leer, met sy strydwaans en sy leer na jou toe laat optrek tot by die Kisonspruit en ek sal hulle in jou mag oorgee. As jy doen wat die Here van jou vra, as jy doen wat ek my elke oggend doen, luister na die Here, dan gee die Here die vijand in jou mag oor. Hy gee die vijand in jou mag oor. En hier kom die boodskap, wat eindelijk soos 'n goue lijntjie reg deur die Bybel loop. Hier kom het weer een keer. Die oorwinning kom van die Here af. Reg deur die Bybel is die boodskap, ek is die Here jou God. Ek kies jou. Ek sal jou red. In die Ou Testament, die Nuwe Testament, lees die verhale. Oor en oor en oor word die genade van die Here beklemtoon. Hier is twee boodskappe. Luister na die Here en doen wat hy vir jou sê. Dan gaan jy gered word. Dis die eerste deel van die boodskap, nee. Luister na die Here, wees gehoorsaam, dan sal jy gered word. Die tweede deel van die boodskap, en dit maak die eerste deel moontlik, is ek, die Here jou God, is een God van genade. En wat ek vir jou sê is, glo dat ek die oorwinning vir jou gaan gee. En wat is die gewoonte misdaad, wat die Israeliete oor en oor en oor pleeg? Hulle soos 'n tweejarige, ek sal self. Nee? Self. Ek sal self. Ek sal self. Ek sal self doen. Ek sal self vir my leiers kies. Ek sal slimmer wees. Ek sal meer suksesvol wees. Kyk maar net vir my, nee, breebos. En dan sien jy hoe die tweejarige na die trappe toe loop.
En wat gaan in jouw hart aan, soos wat hulle self naar die trappe toe loop? Want wat weet jy gaan nou gebeur? Huh? Hulle gaan hulle balans verloor en hulle sal self van die trappe afvoeter. En wat doen pa en ma? Hulle hardloop. Ek is mal oor daai YouTube video's van hierdie paas en die maas met die oog agter hulle kop wat net weet wanneer om hulle hand so uit te steek en daai kleintjie te vang of van die broek te gryp en op te tel. Want ek sien die Here. Ek sien hoe die Here na my kyk en ek voel hom sê ek gaan self. Ek sal self sterker wees as hierdie coronavirus. Daai virus gaan vir my niks doen nie. Kyk, wie het nou maskers nodig? Ek sal self my besigheid omdraai. Ek sal meer suksesvol wees. Ek sal my huis by mekaar hou. En dan staan die Here daar en kyk vir my en jou. En hy, al wat jy hoef te doen, is toe te laat dat die Here dit vir jou doen. Dat die Here dit vir jou doen. En elke keer is daai hand van genade net betyds. Net betyds onder jou. Net betyds. Hoor wat sê Barak. Terwyl hy hoor, vertrou op God. God sal die oorwinning vir jou gee. Sê hy vir die Here, ja, goed, ek sal gaan, maar. Barak het haar vir Deborah geantwoord, as jy saam gaan, as jy saam gaan wat so mooi by die Here hoor, sal ek optrek, maar as jy nie saam gaan nie, gaan ek nie. Deborah, jy hoor so mooi by die Here, jy is so gehoorsaam aan God. Ons sien wat jy doen daar buiten die dorp, ons sien die verskil wat die Here deur jou doen in mense se lewens. Kom jy asseblief saam, dan sal ek ook gehoorsaam wees aan die Here. En hoor wat sê sy vir hom. Goed, ek sal saam gaan, maar jy sal nie die eer vir die veldtog kry nie. Die Here sal Sisera aan 'n vrou uitlewer. Die groot generaal van Israel met sy leer gaan uitgaan, maar die oorwinning behoort aan die vrou onder die palmboom. En die oorwinning kon Barak sinne gewees het, as hy in gehoorsaamheid agter die Here aangestap het. As hy in gehoorsaamheid agter die Here aangestap het. Toe het Deborah klaargemaak en sy het saam met Barak na Kedes toe gegaan. Barak het vir Sebilon en Naftali daarin ontbied. 10,000 man het vir Barak gevolg en Deborah het saam met hom opgetrek. Jy sal nie die eer kry nie. Die Here sal deur 'n vrou, deur die onwaarskynlike een, nie met die kennis nie, nie met die ondervinding en die mag en die krag nie. Hoor mooi, as jy op jou eie voete gaan probeer staan, dan gaan jy dit nie maak nie. Die Here gaan jou nie tot niet laat gaan nie. Hoekom? Want hy is 'n genadige God. Maar jy kon nie die pad in oorwinning gestap het, as jy maar net agter die Here sou aanstap. As jy maar net gehoorsaam sal wees.
Stefan Joubert skryf van gisterse deeltyd, maar is altyd hierdie rubriek kort gedagte wat hy skryf. En dan gaan het oor die Here wat vir Adam man gemaakt het. Hy was maar net mens. As mos hierdie grappie van, jy weet, een man word eers mens as hy trou. Want dan heel dag loop jou vrou in die huis rond en sê, as een mens dit sou kon doen, dan, jy weet, as een mens, menende jy. Maar dames, julle het dit verkeerd. Adam was een mens. En toe maak die Here vir Eva, wat sy gelyke is, sy helper, en toe word hy man. Toe eers word hy een man. En toe kom die sondeval. En die sondeval voeter hier die gelykheidsverhouding tussen Adam en Eva heeltemal op en skielik is het by die sweet van jou aangezig en een vrou wat inker na een man en dinge is nie lekker nie. Maar deur die genade van die Here is hier die verhouding weer een keer herstel. Nee? As Jesus in Markus 10 deur die fariseers probeer vasgevra word oor die huwelik en egskeiding, dan vat hy hulle vas en sê, ja, julle wetsgeleerdes, julle volgelinge van Moses, dis as gevolg van julle ongeregtige optrede teenoor julle vrou is, wat daai wet moes gemaak word. Dis om julle in lyn te kry. Maar dan kom die herstel. Dan kom die herstel. Waar hy sê, maar in Godse oë is julle gelyk, mekaar se helpers. Die een vul die ander ene aan en maak hom, maak haar heel. Dis omdat Deborah in Godse waarheid geloop het, gewandel het, dat sy sonder om te twyfel, sonder om te skroom, opstap na die generaal toe en sê, vandag moet jy luister. Vandag moet jy luister. En sy kom nie uit 'n magsposisie, as 'n feminis wat sê, ek kan enigiets wat jy doen beter doen nie. Die enigste iets wat Deborah gedoen het, wat Barak nie gedoen het nie, is sy tyd spandeer met die Here. Sy tyd spandeer in die teenwoordigheid van God, en dis wat haar visie oopgemaak het. Dis wat haar laat helder sien het. Selfe omstandighede, selfe verdrukking, selfde onderdrukkers, ander visie, want sy spandeer tyd met God. Vers 14 sê Deborah vir Barak, trek op, luister, trek op, want vandag gee die Here vir Sisera in jou mag oor, die Here gaan voor jou uit. Hoor julle dit? Hoor julle daai bekende woorde? Oor en oor en oor. Wat het Josef vir sy broers gesê, toe hy homself van hulle bekend gemaak het? God het my voor julle uitgestuur. Dis nie julle wat my verkoop het en julle wat so sleg is nie. Dis God se plan wat uitgevoer word. God het my voor julle uitgestuur. Gaan haal vir pa. Gaan haal die vee. En as die volk uit Egypte uittrek, is die vuurkolom van die Here en is die wolkkolom van die Here voor die volk. Is die ark van die Here voor die volk.
Als die volk bij die Jordaanrivier kom, dan sê die Here, julle was nog nooit in zo'n situatie geweest nie. Julle weet niet wat om te doen nie, maar ek weet, volg mij. Die leviete gaan voor julle uitloop. Al wat julle moet doen is, volg in hulle voetsporen, volg in my voetsporen, dan gee ek die land vir julle. Kies wie jy wil dien. Gaan jy maak? Gaan jy maak soos die wereld? En self jou kop stamp en jou toon stamp? Of gaan jy in die voetspore van die God van Abraham, Isaac, Jacob, Israël, gaan jy in sy voetspore loop? Want die Here gaan voor jou uit. Ons is bezig om te beplan vir volgende jaar. Ons is met almanakke bezig. Maar voel jy daai spanning in die lig? Voel jy die spanning van beplanning? Dit wat ons altyd sekuriteit gegee, dit wat ons veilig laat voel het oor volgende jaar, wat ons laat sê, weet jy wat, 2021 kan net beter wees as 2020, en ek sal sorg, sal sorg dat 2021 beter is, dat ek nie weer met my broek op my knieën gevang word nie. As Cyril nee, weer kom met immediate effect, dan gaan my keller vol wees. Maar wat sê die Here vir my? Waar lê my sekuriteit? Wat gaan vir my vanaand laat rustig slaap? Nie my beplanning nie. Nie my dagboek nie. Nie dit wat ek vooruit bespreek het nie. Die feit dat die Here voor my uitgaan. Die Here trek voor my uit. Deborah was 'n eenvoudige vrou wat elke dag maar doodgewoon gedoen het wat sy gehoor het by die Here. En sy was die rigter wat die volk van Israël se toekoms begin verander het. Wat die rooi vlaggies vir hulle opgehou het en gesê het, hou op om self te probeer en gee oor aan die Here. Dan kan ons in diens van God staan. Dan sien ons die Heer van die leerskare raak. Dan sien ons die genade van die Here raak. Dan beleef ons die wonderwerke van God in ons lewe. Ongeag die omstandighede. En as rigters opgeteken word in 'n tyd van ballingskap saam met die verhaal van Joshua, saam met Deuteronomium en Numeri, dan is dit om vir volk wat in ballingskap is, in the worst of times, te sê, maak oop jou oë. Sit weg jou trots. Roep uit na God. Soek sy genade en hy sal die pad wat hy reeds geloop het vir jou wys. Vanoggend as gelowiges het ons die voorreg om die genade van die Here met mekaar te kan deel. Om vir mekaar te kan sê, maar die Here het ons lief.
Die boodskap van God wat voor mij uitgaan, God wat redt, Godse genade. Daarzelfde genade boodskap, die gouden lijn wat deur die Oud Testament loop, wat verhelder wordt in die Nieuwe Testament door Jesus Christus, is diezelfde genade boodskap wat vandaag nog steeds geldt. Kom ons sing saam, net so daar waar ons sit. Lied 5, 7, 8. Jesus wat my lief het, Heer, laat my veilig by U skuil. Kyk, die waters, wind en die weer, dreig en ruk en trek my neer. Help my, Heiland. Ach, ek vrees. Ek wil jou uitdaag vir oggend om te let go, om te los, om te sê, maar ek gaan nie self nie, Here, sien my raak, sien die rukwinde, die stormwinde, die golwe, sien dit rondom my raak. Maar pa, vanavond, vanmiddag, kyk in mekaar se oë. Sê dit vir mekaar, dat ons nie op ons eie kan nie, dat ons oorgelewer is in die genade van die Here. Dit is daar, waar ek sê, help my Heiland, hoor die woeste winde huil, U beskerm my swakke vlees, laat my lewe vrede wees. Is net as ons by daai plek kom, waar ons ook vrede gaan hê. Kom ons sing dit net so sittend saam, ons sing die eerste en die derde versie. As ons vir oggend die wijn en die brood wat voor ons is, as ons dit saam gebruik in nagmaal, dan is dit ten eerste 'n gedagtenismaal. Ons onthou, as ons die wijn en die brood gebruik, onthou ons hier die genade boodskap van God. God wat sê, ek gaan voor jou uit.
Ek is die een wat die pad vir jou gelijk maak. Ek is die een wat vir jou een rivier in die woestijn laat ontspring. En een waarborg gee die Here vir ons, so seker as wat jy dit proe, so seker as wat jy dit sluk, so seker is die redding van Jesus Christus wat hy vir ons bewerk het aan die kruis en deur sy opstanding. Ons vier vanoggend nagmaal saam. Ja, ons kan dit op ons eie doen. Kom die Here en hy bevestig dit elke keer wat ons brood breek en wyn drink, moet dit 'n herinnering wees, maar ons kom saam as gelowiges. En dan sit ons vanoggend hier so saam, dan kyk ons rond. Nie na 'n klomp suksesvolle mense wat self op hulle eie voete kan staan nie. Maar as kyk hier rond na mekaar en weet, genadiglik is ek nie alleen nie. Ek is nie alleen in hierdie stryd nie. Ek is nie die enigste een wat nie op my eie twee voete kan staan nie. Ek is nie die enigste een wat van die genade van die Here afhanklik is nie. Ons almal is. Ons vier dit saam met mekaar, dat die Here lewend is, dat die Here tussen ons is, dat hy ons red. En ons verkondig saam 'n toekomsverwagting. Die redding kom, die uitkoms kom, die Here bring dit self. En daarom vier ons fees, daarom huil ons nie, daarom treur ons nie vanoggend nie, al kry ons hoe swaar, weet ons die Here is die een wat die uitkoms vir ons gee. Ek wil jou vanoggend nooi, gebruik die brood en die wyn, die sap saam met my. En as jy vanoggend die brood vat, en het eet, weet dat die geloof, die liefde en die verlossing wat Jesus gee, dit sê hy elke keer as die brood eet, dan proe ons hierdie geloof en liefde en verlossing. Eet dit vanoggend en weet dat die Here dit ook vir jou gebring het. As jy vanoggend die wyn proe, so saam met die brood, proe die geloof, die liefde en die verlossing wat Jesus vir ons gee. Proe jy dit nog in jou mond? Soek al stukkie brood wat aan jou kiesstand vaszit en grauw hom uit en proe. Goedheid, genade, liefde van die Here wat voor jou uitstap. So seker as wat jy dit in jou mond proe, so seker is ons dat die Here voor ons uitstap. En daarom kan ons ook vanoggend as ons hier uitgaan, nie net vir die Here sê, Here help my nie, wees by my nie, red my, sien my raak nie, maar dan sê ons ook vir die Here vanoggend, as dit waar is, as ek vanoggend by daai plek van oorgee kon kom, Here, vat my lewe en gebruik my. Want dan kan ek 'n Debora wees. Dan kan ek die verlossing van die Here aankondig vir hulle wat my pad
kruis. Terwijl ons so sit, kom ons sing van die 308, die eerste en die vijfde vers, neem my lewe, laat het hier, ik gewy wees, meer en meer. Dankie dat ons vanoggend kan getuig van die goedheid en die guns en die liefde, die genade in ons leven. Heere, vergewe ons als ons ook maar soos die Israeliete gewoonte misdadigers is, wat altijd self wil doen, self wil red, self wil uitsorteer. Heere, U het ons lang terug, voordat ons nog een gedachte was, het U ons gekies, het U ons aan mekaar geweef, het U vir ons levensdoel bepaal, het U beloof, U sal ons God wees, U sal ons redding wees, U sal ons toevlug wees, en dit omdat U ons lief het. Heere, stort U genade oor ons uit. Mag ons in U voetspore volg en mag ons diensbaar wees in 'n wêreld wat U liefde en U genade en U verlossing so broodnodig het. Amen.